Goeiemorgen en baie welkom by Engel Kerk Nelspruit Suid se eredienst vanmorgen. Ons hoop en ons vertrou en ons bid dat het ook goed gaan met elkeen van julle en mag vandag se boodskap ook vir julle elkeen tot nuwe krag en inspirasie ook wees vir hierdie week wat voorlê. Julle sal weet dat ons is besig om met 'n preekreeks te praat oor ons gemeente se missie en se visie, wie ons is hierso by Nelspruit Suid. En ons het laatst ook bykie geleer meer van omgee, van gemeenskap wat ons het met mekaar, en wat het beteken om regtig waar om te gee. Vandag gaan ons praat oor iets wat baie oor gepraat word, maar min aan gedoen word. En dis gebed. So, kom saam met ons vandag, ontdek meer oor gebed, wat het vir ons beteken in ons Christen lewe, om 'n gesonde gebedslewe te kan hê. Waar ons net vir die Here dankie sê nie. Maar ook met die Here kan praat, ook na hom kan luister, dat dit wat hy vir ons elke dag wil sê. En mag het ons ook weer help om nie weer te ontdek, dat die Here elke dag die pad saam met ons stap, dat hy hier teenwoordig is by ons, in ons lewens, in ons omstandighede. Maak die saak van 'n wêreldpandemie wat aangaan rondom ons nie. Die Here is by ons, en hy is met ons. En hy wil graag met jou praat. Die vraag is, het jy die ore, het jy die geduld om te luister? So voor ons verder aangaan, kom ons raak het vir oomblik stil, rustig, en dan bid elkeen van julle, daar by die huis, waar ook al jy is, daar by jouself. Dankie Hemelse Heer vir die dag wat jy vir ons gegee en dat ons ook in gebed na jy toe kan kom, Here wetende dat jy ook na ons luister en ons gebede ook verhoor. Here mag het so wees dat ons ook vandag uit die woord uit leer, wat het beteken om gesonde gebedslewe te kweek, Here. Het is elke dag met jy kan praat, elke dag na jy kan luister, Here, nuwe krag kan put, rigting kan kry in ons lewens, Here, en te kan leef volgens jy woord en volgens jy wil, soos wat jy dit vir ons vra en van ons verwag. Maar ons kan dit nie doen uit eie insigte of krag nie, en daarom bid ons dat die Gees ons ook sal lei, vir ons die krag en inspirasie sal gee, wat ons nodig het, om elke dag een gesonde gebedslewe te kan leef. Ons bid het in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Liewe geloofsfamilie, vandag sou aanvanklike gesinsdiens gewees het waar oud en jong allemaal saam in die kerk by mekaar kon gewees het en ons die Here kon loof en kon prys en kon aanbid en kon geleer het meer van wat ons roeping is en hoe ons kan gaan uitgaan in die wêreld en 'n verskil kan gaan maak. Maar nou ja, ons is weer eens beperk, ingeperk, maar nie beperk nie. So, terwijl ons praat vandag oor gebed, wil ek graag met die kinders bietjie 'n paar vrae vra. Wanneer bid julle? Bid julle net in die oggende, bid julle in die aande, bid julle saam met mama en papa, bid julle alleenig, bid julle as 'n gesin saam? Hoe bid julle? Vir wat bid julle? Vir wie bid julle? Want is alles belangrike dinge waaroor ons moet bid. Maar hier is nie altyd maklik nie. So is altyd maklik om met die Here te praat nie. Maar ek vraag vir julle so, het jy dit al ooit moeilik gevind om met iemand te praat, of om met 'n vriend te praat, as jy nie geweet het wat om te sê vir jou vriend nie? Ek het so vriend, ons kuier lekker, ons praat lekker en goed en dit, ons mekaar sien, en dan is daar sulke oomblikke van lang stilte, wat ons net sit, en nie praat nie. Jy eindelijk lekker weet wat om vir mekaar meer te sê nie. Soms gebeur dieselfde dinge wanneer ek bid. Ek begin om te bid en dan sukkel ek om te dink aan nog iets waarvoor ek kan bid, of nog iemand waarvoor ek kan bid. Het dit al ooit met jou gebeur? Het jy nie lekker weet wat om te sê in jou gebed nie, hoe om met God te praat nie, wat om vir God te vra nie, of wat om vir God te sê nie? Wel, vandag wil ek julle 'n ou manier leer om te bid, en miskien kan dit jou weer help, as het weer met jou gebeur en jy weet nie wat om te bid vir hierdie nie, dan kan hierdie jou dalk help om te bid. En dit is een ou ding wat in baie kerk al gedoen is en gesê is, hulle praat van die vyf vinger gebed. So eerst dan sit jou hande so by mekaar, so asof jy gaan bid. Ok, jy moet jou oog oop hou, want jy moet kyk vir my hande. Jy sal sien die naaste vinger in jou, is jou duim, nee. En aangezien die naaste vinger aan jou is, herinner ons duim ons om te bid vir die mense wat die naaste aan ons is. Ons ouers, ons boeties en sissies, ons oumas en oupas, ooms en tannies, neefies en niggies en al daai.
Volgende vinger is die wijsvinger. Nee, hell. En dit woord gebruik om uit te wijs. So gebruik hierdie vinger om je te herinner om te bid vir die mense wat die Heere vir jou wijs. Om te bid vir die mense wat vir jou wijs die rechte richting waarin jy moet leef. Dit kan wees onderwijsers by jou school, dit kan wees jeugleiers by die kerk, dit kan selfs wees die dominee. Maar gebruik dit om vir mense te bid wat jy altijd in die rechte richting wijs. Kijk, die volgende vinger is die langste vinger. Dit is die ene, nee, die, ja, ons middelvinger. En die vinger herinner ons om te bid vir ons leiers. Soos om te bid vir ons president, vir ander leiers in ons regering, in ons gemeenskap, ons kan bid vir ons skoolhoof. So gebruik die middelvinger om altijd te onthou, dat ons moet bid vir mense in leiersposities. Dan, die volgende vinger is die ringvinger, nee, die ene. Oh, hy is een zwak vingerkie. Ja, het jy geweet dat hy die zwakste vinger is van al die vingers? Vooral of enig iemand wat klavier speel, alles of jy sê, dis die waarheid. Laat hierdie vinger jou herinner om te bid vir die mense wat siek is, ander mense wat minder bevoorreg is, mense wat het nie so makkelijk het in die samenleving. Mense wat zwak is, gebruik hierdie vinger om vir die mense te bid, die siek is, die zwak is, die minder bevoorrecht is. En natuurlijk die laaste vinger, is die pinkie. Die Bijbel leer ons dat ons nie te veel van onszelf moet dink nie. So laat hierdie vinger jou herinner, om ook vir jouself te bid. So, nou weet ons of wie om te bid. Bid vir ons naastes, ons bid vir vriende, vir familie, ons bid vir onderwijsers, die mense in leiersposities, ons bid vir mense wat siek is, mense wat zwak is, wat hulp nodig het, en ons bid vir onszelf. Misschien kan ons sê die hele hand, wat al die vingers insluit, daar op Godse koninkryk, waarvan ons allemaal deel is en allemaal deel moet wees, so laat die hele hand jou herinner, dat ons bid vir Godse koninkryk, vir Godse se wil om te geskiet. So ek hoop, die vyf vinger gebed, help julle. Volgende keer, as julle nie weet waar, voor om te bid, of vir wie om te bid, dat julle sal kan onthou om vir wie te bid, en dat het vir jou makkeliker sal maak om met God te praat. Om het meer specifiek vir julle uiteen te sit, hierdie gesprek wat ons vandag mekaar gaan oor gebed in ons gemeente se missie en visie, as ons praat van gebed, dan sê ons as gemeente kniel in nederigheid, in gebed voor die almagtige God, om sy wil te doen. So, laai saam met my na Kolossense 4, ons gaan daar saamlees vanaf vers 2 tot vers 6, en mag het ook vir ons deur Godse woord net niet gemaakt word vandag, waar het is hoe gebed ons help, om ook sy wil te kan doen, wanneer ons bid vir sy wil in ons lewens. Kom ons lees saam. Bid en tree met wysheid op. Volhard in die gebed. Wees daarby waaksaam en dankbaar, en bid tegelijkertijd ook vir ons. Bid dat God vir ons een deur vir die woord oopmaak, sodat ons die geheimenis van Christus kan verkondig, waarvoor ek hier gevangen sit. Bid dat ek dit duidelik sal verkondig, soos het my opgelees. Tree met wysheid op teenoor die mense wat nog buite die gemeente is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. In plaas daarvan dat dit iets is wat ons elke dag doen, soos asemhaal, om te loop, om te eet, om te praat, blyk dit dat gebed het geword soos daar die klein glas boksie teen die muur, wat sê breek in geval van nood. Dis waar. Dat so gereeld in ons levens associeer ons gebed met krisisse in ons levens. Ek hoor nou die dag die story van 'n man wat 'n probleem opgetel het, terwyl hy met sy klein vliegtuigetjie gevlieg het. Hy het die beheerliggaam
gekontak, die Heer Toring gekontak en gesê, maar Pilot to Tower, I'm 300 miles from the airport, 600 feet from the ground, and I'm out of fuel. I'm descending rapidly. Please advise. Over. En dan sê die Heer Toring, Tower to Pilot, repeat after me. Our Father who art in heaven. Nou ja, gebed is een van die dinge wat in geloofskringe baie oor gepraat word. En toch die minste gedoen word. En naas ons verlossing, bly dit toch vir die gelowige. Een van die grootste geskenke wat die Here vir ons kom gee het. So paar dag terug lees ek so 'n artikel oor Albert Einstein, wat in 1952 by Princeton Universiteit een lesing aangebied het. En toe die studenten hulle vraag kan vraag een doktorale student vir Einstein, wat is daar oor in die wereld vir oorspronkelike proefskrif navorsing? En met bedagsame en verstandigheid het Einstein geantwoord, vind uit oor gebed. Iemand moet uitvind oor gebed. Nou Paulus was iemand wat gebed en die kracht van gebed verstaan het. Gebed was deel van Paulus se lewe. En hy het as vanzelfsprekend aanvaar dat het deel sal wees van elke Christen se dagelikse lewe. Want jy kan nie regtig 'n Christen wees en nie bid nie. Dis wat ons doen, ons bid. Net soos wat jy ook in 'n goeie huwelik kan hê sonder om met jou man of met jou vrou te praat nie. Jy kan 'n Christen wees en nie bid nie. Jy kan getroud wees en nie met jou man of jou vrou praat nie. Maar in beide gevalle gaan jy ellendig wees. Gebed is die pipeline van kommunikasie tussen God en sy mense. Hoor wat sê Paulus vir ons daar in vers 2. Hy begin met 'n baie belangrike eienskap van gebed. Hy geef ons goeie raad, hy sê, volhard in gebed. So volhard in gebed. Of soos die oorspronkelijke Griek sê, byt vas in gebed. Met ander woorde, hou aan, hou vas, bly toegewyd, gee onophoudelike sorg aan gebed. Moenie opgee nie. Met die 10 keer wat die woord proskartai rete gebruik word in die Nuwe Testament, het 4 kere van dit te maak met volharding in gebed. Dit is 'n baie kragtige woord. En in die vers word dit gegee as 'n imperatief of as 'n bevel. Met ander woorde, volharding in gebed is nie 'n opsie vir die Christen nie. Dit is 'n opdrag. Vanaf die Here homself. Is nie 'n opsie nie. Is nie 'n keuse nie. Dis 'n bevel van die Here. Dis 'n bevel wat Paulus vir ons sê, om te sê, maar vol hart in gebed. Dis jou opdrag. Moenie ophou nie. Twee van die mees leersame gelykenisse wat Jesus gegee het oor gebed, een in Lukas 18 en die ander een in Lukas 11, het beide te doen met volharding en nie opgee in gebed nie. Lukas 18 vers 1 sê, Jesus het vir hulle 'n gelykenis vertel om dit duidelik te maak, dat die mens altyd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. En dan Lukas 11 vers 9 vind ons die belofte wat sê, ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen van daardie werkwoorde is in die huidige of in die teenswoordige aktiewe stem geskryf. En dit kan vertaal word as hou aan vra, hou aan soek, hou aan klop. Jesus vra nie van ons om op te gee op of in gebed nie. Hy leer ons om te volhard. Natuurlik is daar 'n verskil tussen volhard in gebed en 'n lang gebed. Persoon wat volhard in gebed het nodig
het nie nodig om vir lang tyd te bid, of lang gebede te bid nie. Volharding beteken om nie op te gee nie. My geestelike oupa, Dr. Mike Miller, toe hy afgetree het, sê hy, maar een van die dinge wat hy die spijtste oor is in sy lewe, is gebed. Dat hy nie genoeg gebid het. Nie vir homself of van die kerk, as hy het gedoen, maar vir alles met jong mense gepraat het. En daarom elke keer nou, al is hy al afgetree, as hy met mense praat, en hy kry die geleentheid, dan bid hy vir mense. Dis nie lang gebede nie, hy is altyd besig om te bid. En dit is hoe ek gebed met volharding verstaan. Altyd besig om te communikeer met die Here, altyd besig om te praat, altyd besig om vir ander mense te bid, en ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. Maar hy is constant besig om na die Here se wil te vra. Die Here se wil te bid oor hierdie mense met wie hy praat. En so het ek ook dit myself aangeneem, veral as ek met jeug werk. As iemand my kom sien vir berading, pastoraat, wat ook, ek gaan vir hulle bid. As iemand vir my raad vra en ek het klaar vir hulle raad gegee, dan gaan ek vir hulle bid. Wat volgens my is wat beteken om te volhard in gebed? Gebed gaan nie oor ons gevoelens. Maar hoe ons nou voel, voel ek nou reg, voel ek nou lus om te bid nie. Ons leef nie volgens ons gevoelens nie. Ons leef volgens die wil en die woord van God en die opdrag van ons Here, wat vir ons sê om aan te hou met bid. Die waarheid is dat hoe meer ons God se woord lees, hoe meer geniet ons dit, hoe meer leer ons, hoe meer verstaan ons dit, hoe meer leer ons dit en hou ons aan om God se woord te lees en te lees en te lees. En is dieselfde met gebed. Hoe meer ons dit doen, hoe meer het ons 'n behoefte, hoe meer het ons 'n vreugde om dit te doen, om te volhard in gebed. Volgende wat Paulus vir ons sê, is hy sê ons moet bid met oorgawe, ons moet bid met passie. Kom ons gebruik die woord passie. Sê, wanneer jy volhard in iets, dan is dit van nature dat jy ook passievol gaan wees in dit en vir dit. In werklikheid, Paulus sê, ons moet waaksaam wees. Nou keurig daarin aandag gee. Dit is die teenoorgestelde van luiheid. Jesus was passievol oor sy gebedslewe gewees. Dit is iets wat hy altyd gedoen het. En gebed was nie net 'n Jesus se gereelde gewoonte nie, maar dit was ook sy toevlug in elke noodgeval. Hoe klein of hoe groot ook al. So wanneer hy onseker was, het hy gebed. Wanneer hy hard gedruk was met werk, het hy gebed. Wanneer hy uitgehonger was van gemeenskap, het hy op sy knie gegaan in gebed. Hy het in gebed gevind. Wanneer sy disippels gekies het, het hy gebruik gemaak van een van sy onfeilbare gewoontes van gebed. Gebed het vir hom onmeetbare krag gegee van die begin tot aan die einde van sy bediening. So daar was geen noodgeval, geen moeilikheid, geen noodsaaklikheid, geen versoeking wat hy sy toegegee het aan gebed nie. Elke keer wat ons Jesus sien bid, het hy met passie gebid. In Lukas 3 vers 1 met sy doop, terwyl hy gebid het, het die hemel oopgemaak. Passievolle gebed maak die hemele oop. In Lukas 6 vers 12, voordat Jesus sy disippels geroep het, het hy die hele nag in gebed spandeer. Want passievolle gebed gee vir 'n mens rigting. Verder lees ons in Lukas 9 vers 29 met sy verheerliking op die berg. Ons dan geskrywe, terwyl hy bid, het die voorkoms van sy gesig anders geword. En sy klere skitterend wit. Passievolle gebed stel ons in staat om die heerlikheid van die Vader te ervaar. Daar in Johannes 17 is Jesus se hoë priesterlike gebed wat ons vroeër vanjaar bespreek het. Daar besef ons passievolle gebed het 'n impak op die lewe
vir die mense vir wie ons bid. Matteus 26 vers 39, daar in die tuin van Getsemane. Dit is 'n passievolle gebed wat ons leer. Ons kan 'n passievolle gebed ons harte soos Jesus vir die Here uitstort. Ons kan vir hom sê. In Lukas 23 vers 24, soos Jesus aan die kruis gehang het. Dit is dan 'n lewe wat geleef word in passievolle gebed. Sal ons in staat stel om daardie selfde gees te handhaaf. Selfs in die mees moeilikste omstandighede om te sê, maar Here, nie my wil nie, U wil. So Jesus het altyd met passie gebid, want hy het geweet met wie hy praat. En hy het geweet dat gebed aan die Vader is 'n kragtige saak, is iets wat nie ligtelik opgeneem moet word nie. Gebed vanuit die hart. Dit sal ons ontstaan om passievol te kan bid. Gebed met oorgawe is 'n gebed vanuit die hart en nie net vanuit die verstand nie. Dis hoe hy ons geleer het om te bid. Nie net vanuit sy voorbeeld nie, maar spesifiek ook deur sy onderrig. As ons kyk na die Onse Vader gebed daar in Matteus 6 vers 7, wat Jesus ons leer oor gebed. Wat sê Jesus vir ons, net voordat hy ons leer, hoe ons moet bid tot ons Hemelse Vader? Hy sê, wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle, hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Wat het met die Here se gebed gebeur? Wat het met die Onse Vader gebed gebeur? Mense herhaal dit asof dit een of ander magiese mantra het wat hulle sal seën. Wat sal veroorsaak dat God weer na hulle sal luister. Sommige mense doen presies wat Jesus ons beveel het om nie te doen wanneer ons bid nie. Die heidene, wanneer hulle gebid het, het probeer om hulle godsdienstige gode met hulle godsdienstige repetities en hulle gesang en hulle mantras hierdie afgode van hulle te probeer beïndruk. Dit is nie wat jy doen wanneer jy in 'n verhouding is met God nie. Ek sê mos nie vir my vrou, ek is lief vir jou, ek is regtig so baie lief vir jou, gee asseblief vir die kinders kos en kyk mooi na hulle, ek is lief vir jou, so baie lief vir jou, maak 'n bietjie die huis skoon nie asseblief, en mag dit met jou goed gaan. Ek is so baie lief vir jou. Ek is op plek om met mekaar praat. My help net gou 'n bietjie eers. Ek is lief vir jou, amen. Dit was nie ons bid nie. Dit was nie ons met ons vrouens of met ons mans praat nie. Dit was nie wat 'n verhouding is nie. Dit was nie 'n tweerigting gesprek daai nie. Jakobus 5 vers 16 sê die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dit bring ons by die volgende punt wat Paulus vir ons sê. Hy sê bid met danksegging, bid met dankbaarheid. Laat my dink aan my eerste gemeente is daar tannie gewees, Helene Kitching, 'n paar jaar terug is sy al oorlede. Maar ek het oor by die bidure wat ons gehad het elke week daar, so die gebedsbijeenkomste wat ons gehad het, goed, hierdie tannie altyd opgestaan en gebid. Ander bejaardes was skaam, hulle wou nie hardop bid nie. Maar tannie Helene het altyd gebid. En sy het altyd afgesluit al gebed met danksegging. Deur na haar gebedslewe te kyk, het ek geleer as jongman wat dit is om met dankbaarheid te bid en vir dankbaarheid te bid. Bid met danksegging. Paulus noem dit altyd. Efesiërs 5 vers 18 tot 20 vertel vir ons dat dankbaarheid is die natuurlike resultaat van om gevul te wees en te leef onder die invloed van die Heilige Gees. Filippense 4 vers 6 sê, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend.
Of 1 Tessalonisense 5 vers 18 vertel vir ons dat ons in alle omstandighede dankbaar moet wees, want dit is wat God in Jesus Christus van ons verwag. Of Kolossense 3 vers 17 wat vir ons sê, en wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus, en dank God die Vader deur hom. 1 Timoteus 4 vers 4 tot 5 leer ons, alles wat God gemaakt het, is immers goed. Niks wat met danksegging ontvang word, is verwerplik nie. Want het word deur die woord van God en deur die gebed geheilig. So wanneer ons uiting gee aan ons dankbaarheid, dan gebeur daar 'n paar dinge. Dit verwoord afhanklikheid. Dit demonstreer verhouding, dit kommunikeer danksegging, wys 'n regte gesindheid en dit genereer nederigheid by ons. Wat Paulus ons nog sê in hierdie kort teksgedeeltetjie, is hy sê gebed tree in verander. Vir al die afgelope jaar, hoe baie het ons nie vir mekaar ingetree en verander nie. Intree gebed is eenvoudig om vir ander te bid. Dit is om te bid vir God se wil om te gebeur in ander se lewe. Intree gebede het die gebedslewe van Jesus gekarakteriseer, kan ons sê. In Jesaja 53 vers 12 leer die Bybel van ons dat die Messias Jesus het die sondes van baie op hom geneem en vir oortreders gebed. In Lukas 22 vers 23 vertel Jesus vir Petrus, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie begewe nie. So as jy weer tot inkeer gekom het, moet jy jou broers versterk. Daar aan die kruis, in Lukas 23 vers 24 het Jesus gebed verander. Hy het ingetree vir ander toe hy gesê het, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Of daar in Johannes 14 vers 15, tree Jesus vir ons in, deur die Vader te vra om vir ons Heilige Gees te stuur. Of in Jesus' hoëpriesterlike gebed in Johannes 17 vers 19, bid Jesus vir ons, vir die kerk. Romeine 8 vers 34, vertel vir ons, dat Jesus sit aan die regterhand van die Vader en hy self pleit vir ons. Hebreërs 7 vers 25 sê, daarom kan hy, ook die wat deur hom na God gaan, eens en vir altyd verlos. Hy lewe vir altyd, om vir hulle by God in te tree. Jesus het altyd ingetree vir mense in gebed. En omdat Paulus die krag van gebed verstaan het, waar hy gehad het die gelowiges in Kolosse moes geweet het, waarvoor hulle bid. Hy wil goed nie gehad het, hulle moes bid vir 'n spesifieke doel. Hy wil gehad het, hulle moes bid vir hom, om vir God te vra, om 'n deur oop te maak vir hulle, sodat hulle die evangelie kon verkondig. Dit was die evangelie waarvoor Paulus geleef het. Dit was die verkondiging van die evangelie wat veroorsaak het dat Paulus in die tronk gestop is. Dit was die evangelie wat altyd in die voorgrond van Paulus se gedagtes was. Sien, Paulus wou hê dat God se koninkryk verbreed moes word. Soos Jesus was hy besorgd oor ander, oor hulle siele, hulle verlossing en hulle beskerming, hulle heiligmaking. Is leersaam om te besef wat Paulus vra hulle, nie om te bid vir sy wettige situasie of dat hy die tronk uit vrygelaat moet word nie. Hy vra hulle om te bid dat hy die geleentheid sal kry om iemand na Jesus Christus toe te lei. Paulus wou hê dat hulle gebede in ooreenstemming is met God se wil en nie sommer net vir hulle begeertes
van iemand wat leef in hierdie wereld nie. Paulus was altijd bezorgd om die wil van die Here te doen. Hoe baie van ons gebede is gerig op die uitbreiding van Godse Koninkryk? Eerder as wat het is, gerig op die uitbreiding van ons eie klein koninkrykies. As jy jou gebede kan neerskryf, wetend hoe baie tyd jy spandeer om vir verskeie dinge te bid, hoe baie van daardie tyd spandeer jy op jou familie, hulle gesondheid, hulle welstand, in vergelyking met hoe baie tyd jy spandeer om te bid vir die mense wat nie die Here ken nie. Intree gebede verander dinge, dit verander lewens. Wanneer jy bid vir ander mense, wanneer jy bid vir God se wil om te geskied, sal God jou gebruik en laat groei in maniere wat die mense rondom jou sal laat stom staan. Ek dink die meeste van die tyd word ons nie die mense wie God ons geskape het om te wees nie. Want ons is te veel gefokus op onsself en nie op ander nie. En is wanneer ons bid vir ander, dat ons meer soos Jesus word. En soos ons meer soos Jesus word, sal God ons meer laat groei. Meer vir ons sy wil wys en ons meer gebruik in sy koninkryk. So ons moet bid vir mekaar. Ons moet bid vir ander mense. Hoekom? Wel, ons 'n paar dinge wat gebeur wanneer ons bid. Gebed internaliseer die las. Dit verdiep ons eienaarskap van die las en ons verhouding, vennootskap met God. En soos ons bid, begin ons om bewus te word van God en van hoe God ons gebede kan antwoord en ons daarby kan betrek op maniere wat ons dalk voorheen nie gesien het nie. Nog 'n ding wat gebed doen is, dring aan by ons om te wag, dit forceer ons om te wag. Deel van gebed is om te wag vir God. God het 3 antwoorde tot gebede. Ja, nee en wag. Die ja en nee gebede, dis nou breiners. Ons verstaan dit. Maar wag. Dis 'n bietjie taai. Dis 'n moeilike ene. Daar is 'n spanning tussen vrymoedigheid en om op God se wil te wag. En daardie spanning word oorkom deur volharding. En tog om God se antwoord te aanvaar wanneer dit uiteindelik kom op sy tyd. In plaas van om frustreerd te word dat God nie op ons tydskedule is nie, forceer gebed ons om in te pas by God se tydskedule. Gebed maak ons geestelike oë oop. Dit stel ons staat om deel te word van dit waarmee God besig is. In 2 Konings 6 kan ons weer herinner word aan Elia se diensknegt wat angstig was toe die weermag van Israel omring was deur hulle vyande. Ons lees daarvan in vers 15 en 17 wat vir ons sê: "Ag meneer," sê die slaaf vir Elisa, "wat gaan ons nou maak?" Hy het geantwoord: "Moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat hulle is." Elisa het gebid: "Here, maak tog sy oë oop dat hy kan sien." Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak en hy het gesien. Die berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur. Gebed maak ons oë oop om die dinge te sien waarvoor ons voorheen
blind was sonder gebed. Gebed is communicatie. Ons praat met God. God antwoord ons. Hij praat met ons. En hij wijst ons. Gebed belijn ons harte met Godse hart. Dat is aanpassing, belijning. Stel je gedachten, je emoties en je daden. In levensstijl. In lijn met Godse hart. Gebed stel ons ook in staat om vorentoe te beweeg. Gebed betrek ons bij God. En gebed betrek God. We stel Godse mensen in staat en verbreed Godse koninkrijk. Jezus het gesê, sonder my kan julle niks doen nie. Hoe lyk jou gebedslewe? Volhard jy in gebed? Is jou gebede passievol of is dit kunsmatig? Is dit gevul met erns, met intensiteit en vierigheid? Of is het zwak en nietig en ongeloofwaardig? Wat van dankbaarheid? Baie tyd het jy spandeer om vir God dankie te sê vir alles wat hy vir jou gedoen het? En vir wie bid jy? Bid jy vir Godse koninkryk? Bid jy vir Godse wil om te geskied? Gebruik hierdie vraag. Ondersoek jou gebedslewe. Wees eerlik. As jy nie gesonde gebedslewe het nie, gaan jy nie gesonde geestelike lewe het. En kan jy nie lewe in oorvoet leef wat God vir ons gegee het nie, maak nie saak wat die omstandighede is nie. Daarom wat Paulus hierdie kan skryf, wetend van sy omstandighede, hoe sleg het is, hoe swak dit is. Sy ons maak nie saak wat gebeur nie. Volhard in gebed. Moenie opgee nie, hou aan bid. Bid vir ander. Bid vir Godse wil. Bid met dankbaarheid. Wat ook al jy doen, bid. Mag jy die Here se stem hoor. Soos hy met jou praat in jou gebede. Mag hy vir jou wys wat het is, wat hy van jou vra, wat hy van jou verwag, wat sy wil is vir jou. En mag ons as 'n geloofsfamilie nie net Sondag of op 'n gebedsgroep nie, maar elke dag saam bid vir God se wil om te geskied. God se koninkryk om te kom. Vir ons om uit te gaan en ligdraers te gaan wees. Nie net in Nelspruit Suid nie, maar ook in Godse koninkryk. Mag die Heer jou ryklik seën hierdie week. Mag hy vir jou sy genade en sy vrede gee. Mag hy jou gebede verhoor. Mag jy vir hom dankie sê. Die Heer seën jou. Amen.